Spesiale hoeke. Hier is 'n interessante metode oor spesiale hoeke wat ek sommer raak geloop het. Ek weet, party mense trek die driehoekies en daar so 'n tabelletjie wat mens gebruik. Hierdie is nou net 'n regtige, 'n maklike metode wat jy jou hand gebruik om spesiale hoeke uit te werk, reg? Nou wat jy maak is, jy nommer jou hand van al die spesiale hoeke van 0 tot 90 is 0, 30, 45, 60 en 90 is elke vinger, en dan versin nommer jy van die kant af jou vingers 0, 1, 2, 3, 4 en vir kos nommer jy van die kant af 0, 1, 2, 3, 4 en vir tan gaan jy al twee kante toe gebruik. Ek het nou sommer gesê as A is die sinkant is 0, 1, 2, 3, 4, dit werk saam met die hoeke in daai rigting en kos werk dan nou net andersom. En dan kan jy hierdie formules gaan gebruik. So kom ons kyk gou-gou net nou elkeen apart. So sê nou maar sin is nou hierdie groen nommertjie se wortel op 2. Wat beteken sin van 0 grade, sin van 30 grade. Ek gaan net gou-gou almal van hulle neerskryf. Sin van 45 grade, sin van 60 grade en sin van 90 grade. Wat nou beteken, sin van 0 grade is wortel die groene op 2, so dis wortel 0 op 2, wortel 0 op 2, en dit is dan nou wortel van 0 is net 0, so dis 0 op 2 wat 0 is. En sin van 30 is wortel 1 op 2, nou wortel 1 is mos nou maar net 1, so dit is 1 op 2 wat 'n half of 0,5 is. Sin 45 is wortel van 2 op 2 en dit kan jy net so los, want jy kan nie die vierkantswortel van 2 uitwerk nie. Sin van 60 grade is wortel 3 op 2 en dit kan jy ook net so los, tensy jy nou met 'n sakrekenaar mag werk. En sin van 90 grade is wortel 4 op 2 en wortel 4 is mos nou maar 2 op 2 wat dan nou 1 is, reg? So dis hoe sin werk, en dan vir kos gaan ek nou net van die ander kant af insit. So as ek hierdie nou gou-gou vir jou gaan kos maak, dis net 'n baie maklike metode om dit te doen. Kos van 0, 30, 45, 60 en 90. So kos van 0 is nou wortel, en dan sit ek net die groen getalle in. Dis nou elke keer wortel op 2, wortel op 2. Oeg, dis bietjie ingedruk hier, wortel op 2. Dit is die formule. En dan gaan sit ek nou net die pink getalletjies in. So kos van 0 is dan nou wortel 4 op 2 wat 2 op 2 is. Wortel 4 is mos nou 2 en dit gee vir my 1. Kos van 30 grade is dan nou wortel 3, dan kyk ek by die 30 vinger en dan kyk ek net na daai getal. So kos van 30 is wortel 3 op 2, en kos van 45 is wortel 2 op 2, en kos van 60 is wortel 1 op 2, en wortel 1 is mos nou maar net 1 op 2, en kos van 90 is dan nou wortel 0 op 2 wat 0 is, dis mos nou 0. Reg? En vir tan, wat jy gaan doen is jy gaan gebruik al twee hierdie getalletjies. Jy vat die vierkantswortel van die boonste getalletjie op die vierkantswortel van die onderste getalletjie. So vir tan 0 grade, gaan kyk ek na die 0 vinger, is dit wortel 0 op wortel 4. En wortel 0 is 0 en wortel 4 is 2 en dit is 0. 0 op 2 is mos nou 0. En dan vir 30 grade gaan sê ek wortel 1 op wortel 3. Wortel 1 op wortel 3. En dit is wortel 1 is mos nou maar net 1 op wortel 3 en dit kan jy so los. En dan nou vir tan 45 gaan sê ek dan nou wortel 2 op wortel 2. En wortel 2 op wortel 2 is mos nou 1. Dis mos dieselfde ding op dieselfde ding. En vir tan 60 grade sê ek wortel 3 op wortel 1. En dit is dan nou net wortel 3, want wortel 1 is mos 1, so wortel 3 op 1 is mos nou maar net wortel 3. En dan nou vir tan 90 grade, gaan sê ek wortel 4 op wortel 0, maar dit gee vir my 2 op 0 en ek mag nie deur 0 deel nie. So dit is dan nou ongedefinieerd. Reg, ongedefinieerd. So dis nou vreeslike maklike metode wat jy sommer as jou hand so hou, as ek nou daar het van 0, 30, 45, 60, 90, as ek sê nou maar wil weet wat is kos 45, dan gaan kyk ek net 0, 30, 45. So kos is die getalle van die kant af, so 0, 1, 2 is wortel 2 op 2. So dit is nou maar net 'n maklike metode wat jy jou hand kan gebruik, of wat jy sommer net hierdie handjie kan gaan neerskryf, en as jy nou net hierdie 3 formulietjies onthou, dan is dit maar net, dit is vir my 'n baie maklike en oulike metode om die spesiale hoeke te kry sonder 'n sakrekenaar.